En van Salomo se tyd af, tot en met die tyd van Jerobeam, was daar net afgode gedien. Dit het nooit regtig weer teruggekom na die oorspronklike dinge toe, van hierdie God van Abraham, Isak en Jakob. Dit was so erg, dat hulle altaars gebou het, binnekant in die tempels waar hulle God aanbid het. Dis so erg het was. Hulle het God heeltemal eenkant toe geskuif, om te sê, Here, ons kies nie meer u altaar nie. Hulle het vergeet van die God, wat hulle uit Egipte gaan uithaal het. En toe dinge begin goed gaan, toe bou hulle ander altaars. Hoor my mooi. Toe dinge begin goed gaan, toe vergeet hulle van die een wat hulle daar gaan uithaal het. Julle my mooi hoor. Ek bais dan nie. En hy kry die 450 Baalprofete, en nou staan Israel daar, en die Baalprofete staan daar, en Elia staan daar. Nou die geveg was nie soveel tussen Elia en die Baalprofete nie. Die geveg was tussen God en Baal. En vir die van julle wat nie weet nie, Baal was ook geken as die vuurgod. Die vuurgod. Nee, nie 5, nie 4. En op een stuk, toe sê Elia vir hulle, julle kies die bil, by julle altaar, en dan roep julle nou julle God, maar een ding, julle mag nie aan die brand steek nie, julle moet julle God vra, om het so julle te doen. Jong, daai ouens dans voor daai ding, nee, lyk hulle doen die Bambalela of die Jerusalem, maar ek weet nie. En die Elia was 'n gangster. Want hy het geweet, die gesag waarmee hy stap, is nie net enige gesag nie. Hierdie gesag is die God wat hemel en aarde geskaap het, so hy kan maak wat hy wil, sê wat hy wil, solank dit in die wil van die Here is, God is met hom, en hy spot hulle, gangster. Hy sê, what kind, bro? Slaap hy nie dalkie? Wil julle nie dalk 'n bietjie harder roep nie, want 'n altaar kan mooi lyk aan die buitekant, maar binne beteken hy absoluut niks. Want toe dit goed gaan, toe beweeg ons na die mooi dinge toe. Wanneer jy net moes bly by die een wat jou uitgaan, die een wat jy nodig het. En op een stuk begin hulle self te sny, en die bloed loop, en hulle hou aan hierdie altaar van die afgod. Hulle hou aan en hulle traai, maar daar kom nie eers 'n sproentjie vuur daar uit nie. En hier sê Elia die volgende. Toe sê Elia vir die hele volk, kom staan hier by my. Op een stuk vra hy die volk, wie kies julle? En hulle bly stil. My ouma het altyd gesê, stil bly is ook 'n antwoord. Jy gaan in 'n kring kom, en dit gaan van jou verg om op te staan. En as jy stil bly, herinner ek jou aan die woorde. Stil bly is ook 'n antwoord. Die altaar, waarin jy tyd spandeer, wys wie jy dien. Toe kry die hele volk en sê, kom staan hier by my, hierso. Toe het hy die stikkende altaar van die Here weer reggemaak. Toe het hy die stikkende altaar van die Here reggemaak. Hy het klippe gevat, 12 klippe, wat gesimboliseer het die 12 stamme van Israel. En hy het gaan herbou dit wat die vyand afgebreek het. Geliefdes, gaan herbou dit wat die vyand van jou af gesteel het. Die eerste keer toe die Here hierdie vir my wys, toe sien ek 'n ou houthuis wat uit mekaar uitval, wat niemand na gekyk het nie. En hy kort werk. Myne nou nog kort werk, maar ek maak seker om hom die nodige tyd en die nodige aandag te gee, want ek wil nie op eenste kom, en dan sê ek daar, dan is my altaar afgebreek nie. Want ek het gekies om agter die wêreld aan te hardloop en my God te verloon, en dit is nie meer wie ek is nie. Herbou die regte altaar. Gaan so 'n bietjie aanbeweeg. Andre sê vir my, gaan gou een hand, biertjies. Andre sê vir my, dit het laat goed, dit
hy bring dit toe onder my aandag, dit word toe laat. En waar dit deur die dag die offer moes gebeur het, né? Sê die Bybel, dit was aand gewees. Sê nou, vra anders my die vraag, hoekom dink ek, as dit in die aand? Sê nee, bra, ek weet nie. Hy sê, want rondom dit was ongelowige dorpe, pagan dorpe. En toe hierdie vuur van God uit die hemel uitkom, toe sien hulle almal dit. En hulle besef, wie was die ware God? Hoe herbou ek my altaar? Die woord van God is eerstens jou belangrikste. Woord. Lees jou woord. Die saad van die woord bring vorentoe die vrug van die Gees. Hierdie is praktiese. Mense soek altyd praktiese dinge, hoe om nader aan die Here te beweeg. Hier gee ek dit nou vir julle. Skryf neer, Jan. Dan, punt nommer 2, pilaar nommer 2, is bid en worship. Hulle loop so hand aan hand. Weereens, worship. Worship is nie net 'n oomblik. Hallo, Jan. Punt nommer 1 is soek die Jack Russell grap. Dit is, lees die woord, Bybel, Jan. En verf dan die stel as huis mooi. Punt nommer 2. Okay, dan bid en worship. Nou hierdie twee loop hand aan hand. Worship, wanneer jy bid, moet jy jouself altyd herinner. Jy's besig om te praat met die koning van die konings. Jy het gesag daar waar jy staan, wanneer jy met hom praat. En dan 'n ander ding is, met die worship, ek en jy moet besef dat worship is 'n leefstyl. Dit is nie net 'n oomblik in 'n kerk wanneer ons 'n paar liedjies sing nie. Worship is 'n leefstyl. Kolossense 3:17 sê, alles wat jy doen, in woord en in daad, doen dit tot eer en verheerlikheid van sy naam. Dis 'n leefstyl, John. Wanneer ek son met 'n vuis laat, so ek grap. Dan getuig. Hou aan mense vertel van wat Christus vir jou gedoen het en waar hy jou uitgehaal het. Kom my kyk, son. Kom my kyk. Dan, hoeveel manne vat dit om 'n kus te dra gewoonlik? 6. So, gaan kerk toe. Moenie laat dit op die ou einde van die dag 6 sterk manne vat om jou by die kerk te kry nie. Gaan kerk toe. Moenie laat dit op die ou einde van die dag 6 sterk mans vat om jou by die kerk te kry nie. Ek het daai patent. Myne. Samekomste is korrek. Dan die laaste enetjie. Gee vir God. Vir Stefan. Gee vir God. Gee jou tyd, gee jou tiende, gee jou geld. Wanneer jy sy hart behaag, sal sy hand oor jou lewe wees. Los julle met hierdie 2 skrifte. Jesus wat die finale offer was. In 1 Johannes 2 vers 2 sê die volgende, hy is die versoening vir ons sondes. Nie net vir ons sondes nie, maar ook vir die hele mensdom. En dan Romeine 5 vers 8, God blyk sy liefde vir ons daarin, dat Christus vir ons gesterf het ten spyte daarvan, dat ons nog sondaars was. Are we only half alive?